My liewe jong mense, deel van my simpatie met jou is doodgewoon die omgewing waarin jy groot word, die wêreld waarin jy groot word. En ek dink ons volwassenes verstaan dit nie altyd nie, want ons wêreld het nie so gelyk nie. Die Amerikaners gebruik die woord approval culture. 'n Mooi Afrikaanse woord, 'n aanvaardingskultuur. En dit is 'n direkte gevolg van media en veral sosiale media. Want sosiale media maak dat jy direkte toegang het tot die hele wêreld. Internet maak dat jy direkte toegang het tot die hele wêreld met die druk van 'n knoppie. So wat jong mense vandag doen, is hulle vergelyk hulle self die hele tyd met die hele wêreld en die slotsom is doodgewoon: ek maak dit doodgewoon nie. Ek is nie goed genoeg nie. Jong mense vandag word gedryf deur likes en deur follows. En likes en follows is verskriklik vlak. Dis tyd dat ons terugkom by die liefde van Christus, die liefde van God. 'n God wat sy seun vir jou gegee het en in jou plek aan 'n kruis gesterf het. Dit gaan nie oor likes nie, dit gaan nie oor follows nie. Jy is reeds aanvaar deur God. Jy word liefgehê deur God. Jy is geliefd. Jy is sy geliefde. Liefde is die woord, nie likes en follows nie.